Goeienaand en welkom by Boeke vat tot 8. Vanaand wil ek begin met iets wat een van ons gemeentelede op Facebook gedeel het. Die plasing sê: "Jy kan nie jou verlede uitvee nie, maar jy kan jou toekoms inkleer." Dit is so 'n kragtige gedagte, want dit help ons om te onthou dat ons nie vasgevang hoef te wees in ons verlede nie. Ons almal het dinge in ons verlede wat ons nie kan uitwis nie. Dit mag foute wees wat ons gemaak het, seergemaakte verhoudings of situasies wat ons nie graag sou wou in wees nie. Maar wat ons wel kan doen, is om ons toekoms te kies en dit in te kleur met hoop, liefde en die belofte van wat God vir ons wil hê. In Jesaja 43 vers 18 sê God: "Vergeet al die dinge wat in die verlede gebeur het. Dis niks in vergelyking met wat ek nou gaan doen nie." God sê vir ons dat ons nie moet bly vassteek in die ou dinge nie. Hy het iets nuuts in gedagte vir ons. Iets wat nie in ons verlede lê nie, maar in die toekoms wat hy vir ons beplan. Dit is nie altyd maklik om te glo nie, want ons het dalk al soveel keer in die verlede gesukkel of seer gekry. Maar dit is God se belofte vir ons, dat hy ons sal help om nuwe paaie te vind, selfs in die moeilikste omstandighede. Hy sal vir ons 'n pad maak waar dit lyk asof dit geen paaie meer is nie. En hy sal vir ons voorsien wat ons nodig het om vooruit te beweeg. So wat beteken dit vir ons? Dit beteken dat ons nie die foute van die verlede moet dra nie. Dit beteken nie dat ons alles vergeet nie, maar dat ons met God se hulp 'n nuwe begin kan maak. Ons kan ons toekoms inkleer, nie omdat ons alles reg gaan doen nie, maar omdat God altyd daar is om ons te lei, te genees en ons in die regte rigting te beweeg. Vanaand wil ek jou uitdaag om te dink aan wat jy wil inkleer in jou toekoms. Wat is dit wat jy vir God mee wil vertrou? Waar wil jy groei en hoe kan jy jouself oopstel vir die nuwe dinge wat God in jou lewe wil doen? Mag ons nie in die verlede mag ons nie die verlede as 'n hindernis sien nie, maar as 'n getuienis van hoe God ons deur alles gelei het. En mag ons vol hoop die toekoms inkleer, wetende dat hy saam met ons is in elke stap wat ons neem. Geniet die res van die week.